wanneer ons in een spieël kyk, dan sien ons eie weerkaatsing in die spieël. As ons sou glimlag, dan glimlag die weerkaatsing terug na ons. As ons 'n kwaai gesig maak, dan maak die weerkaatsing 'n kwaai gesig terug. As ons gee, dan gee die weerkaatsing terug aan ons. Hierdie is die wet van weerkaatsing en daar is ook 'n geestelike betekenis. Ons moet vandag gee en doen dit wat ons in die toekoms wil ontvang. Maar kom ons bid gou saam. Dankie Here vir die voorreg wat ons het om u woord vanoggend te kan kuier. Ek bid o Heilige Gees dat u hierdie woord sal bevestig in die harte van my boeties en sissies. Ons vra dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Ons moet aan andere doen soos ons graag aan onsself gedoen wil hê. Dit gaan oor saai en maai. Net wat ons saai, sal ons kan oes. Ons kan byvoorbeeld nie 'n mieliepit saai en bid en vas en glo en hoop dat 'n sonneblom sal opkom nie. Nee, as ons 'n mielie geplant het, sal 'n mielie opkom. Ons kan nie kwaai en lelik wees met mense om ons nie en verwag dat ons vriendelikheid sal terug ontvang nie. Om liefde te ontvang, my boetie en sissie, moet ons liefde gee. Ons vriendelikheid te ontvang, moet ons vriendelik wees. As ons glimlag, dan glimlag die beeld in die spieël terug. Soos ons doen, word dit terug aan ons gedoen. As ons ander seën, sal ons geseën word. As ons 'n lewe van gee leef, sal aan ons gegee word. Daarom probeer ons 'n lewe leef van liefde gee, van omgee, van seën uitspreek, 'n lewe van 'n oop hand en 'n oop hart. Om liefde te gee, moet daar 'n geer wees en daar moet 'n ontvanger wees. Ons kan nie by onsself in ons klein hoekie sê ons is liefdevolle mense nie en daar is geen vrug nie. Liefde moet gegee word. Iemand moet die liefde ontvang. Wat ons ervaar van die lewe is 'n weerkaatsing van wat ons gee. Dink daaraan. Wat ons ervaar uit die lewe uit is 'n weerkaatsing van wat ons gegee het. Wat ons ontvang in die lewe is 'n weerkaatsing van wat ons in die verlede gegee het. Wat ons graag in die lewe soek, wat ons graag sal wil ervaar, wat ons in die lewe wil ontvang, moet ons vandag begin gee. Luke 6:37 says, "Judge not, and you shall not be judged. Condemn not, and you shall not be condemned. Forgive, and you shall be forgiven." Hy gaan aan, hy sê, "Give, and it will be given to you. Good measure, pressed down and shaken together and running over. They shall give into your bosom." Hulle sal aan jou teruggee. "For with the same measure that you measure, it will be measured to you again." Galasiërs bevestig dit ook. Hy sê, Galasiërs 6:7, "Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap." Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Daar's 'n baie mooi voorbeeld vir my wat van uitgee en terughou in die natuur. Ek dink terug aan die twee see's in Israel, die twee see's, die een is die see van Galilee, op die noorde kant vloei die Jordaan in die Galilee see in en ondervloei hy uit, op die suide kant vloei hy uit in die Jordaan verlei af na die dooie see toe.
wat die Galilea see ontvang uit die Jordaan rivier, gee hy weer uit op die onderkant en het vloei naar die dooie see toe. Die dooie see ontvang net water uit die Jordaan, maar die dooie see gee niks uit nie. Daar is geen leven in die dooie see nie, geen vis, geen planten nie. Die water uit die see van Galilea is levendig, gezond, vol vis, en diezelfde water sterf in die dooie see. Het is diezelfde water in al twee die see's. Die verskil is die een see gee uit wat hij ontvang het en die ander ene hou terug. Gee nie terug nie, gee nie uit nie. Die persoon wat gee van wat hulle ontvang het, die persoon wat altijd seën, die persoon wat liefde gee, die persoon wat hulle self voor ander ontferm, die persoon se water is altijd vars en vol lewe. Maar die persoon wat altijd net ontvang en nooit gee nie, sy lewe word onvrugbaar. Jy sien die punt is, my boetie en sissie, dit is nie hoeveel een mens in die lewe het nie, maar dit is wat ons daarmee doen, wat gaan tel op die einde. Ons as christene het soveel van God ontvang. God bewys sy liefde daarin, dat hy sy seun vir ons stuur, terwyl ons van ons vervreemd is, dat sy seun vir ons sterf, sodat ons nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan ontvang. Ons ontvang soveel liefde, ons mag dit nie vir onsself hou nie. Ons moet kanale wees vir Godse liefde, die liefde wat ons van Vader ontvang het, om deur ons te vloei, dat ons die kanale kan wees vir die liefde van God, om uit te vloei na 'n desperate, verlore gaande wereld. Ons het nie Godse liefde verdien nie. Dit is aan ons gegeese geskenk. Kom ons lewe so, dat God sy liefde deur ons vloei, ons ontvang sy liefde, kom ons gee ook sy liefde, selfs aan mense wat het nie verdien nie. Belangrik, nie allemaal verdien die liefde wat hulle ontvang nie, maar ons het dit ook nie verdien nie, ons het aan ons gegee, en daarom kan ons liefde gee aan die wie dit nie verdien nie. Proverbs 11:24 says, he says, there is one who scatters and yet increases. Interessant, nee. That there is one who withholds just due and comes only to poverty. Een synige mens wat nie uitgee nie, kan gaan nie noodwendig ryk wees nie. Hy kan gaan in armoede ervaar. Matthew 10 says, heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out demons. You have received freely, freely give. As jy 'n gawe het van die Heilige Gees, is dit nie vir jou eie gebruik nie, dit is om gebruik te word vir die liggaam van Christus. Maar hoe kan 'n mens lewe as 'n gewer? Hoe kan 'n mens so lewe? Ek besluit ek wil 'n gewer wees. My boetie en sissie, dis eers wanneer ons besef wat Jesus vir ons gedoen het, wanneer dit een werkelijkheid, een waarheid in ons levens is, dat hy ons alles vergewe het, dat ons het nie kon verdien nie, dan eers word het moontlik om te kan gee aan die wie dit selfs nie verdien nie. Met Christus in ons is ons vrugdraers. Dit is 'n vrugdraer, het word 'n natuurlijke proces. Jy weet, dit is nie moeilik vir 'n perskeboom om perskes te dra nie. Dit maak nie vir 'n perskeboom seer om 'n vrug te produseer nie. Dit is die natuur van 'n perskeboom om perskes voor te bring. So ook vir 'n druiwestok. Dit is nie moeite of swaar vir 'n druiwestok om 'n tros druiwe te produseer nie. Dit is 'n natuurlike proses. Dit is hoe die druiwestok gemaak is. Nou, hier is die punt, vir ons as christene, se lewens dra ook vrug. Dit is nie moeite nie. Dit gebeur natuurlik. Die vrug van ons lewens is nie van onsself
uit nie. Dis nie vir ons self om te geniet nie. Ons dra vrug vir die wie om ons is, vir hulle om dit te geniet. Wat se vrug pluk ons naastes by ons? Uit ons eie krag is ons vrug maar beperk, maar die vrug van die Heilige Gees wie in ons woon is fantasties. As iemand weet jy is 'n Christen, dan verwag hulle wonderlike vrug van die lewe. Galasiërs definieer dit so mooi vir ons. Galasiërs 5:22 sê, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, geduldig wees, kindness, goodness, faith, meekness, self-control, selfbeheersing. My boetie en sussie, hierdie vrug van Galasiërs 5 vloei spontaan uit ons lewens uit as ons geesgevulde lewens het. Dit kos nie inspanning nie. The fruit is a result of the Holy Spirit living in us, and this Holy Spirit's fruit is not because of our effort. Daar was 'n boom in die middel van die tuin van Eden wat ook vrugte geproduseer het. Die boom se vrugte was verbode vir Adam en Eva. Dit was die boom van kennis, die kennis van goed en kwaad. Die opdrag aan die mens was, hulle moes nie van die boom eet nie. Genesis 2:16, and Jehovah God commanded the man saying, you may freely eat of every tree in the garden, but you shall not eat of the tree of knowledge of good and evil, for in the day that you eat of it, you shall surely die. Soos jy weet, die mens was ongehoorsaam en het geëet, en daardeur ontvang hulle 'n natuur van sonde wat lei tot die dood. Maar daar was 'n tweede boom, my boetie en sussie. Die tweede boom was gebruik om 'n kruishout van te maak. Deur die eerste boom begin die sonde, deur die tweede boom verloor sonde sy greep. Deur die eerste boom kom die mens tot 'n val, deur die tweede boom staan die mens weer op in oorwinning deur Christus. Deur die eerste boom kom die dood, maar deur die tweede boom kom daar lewe in Christus. Deur die eerste boom sterf ons as mens, deur die tweede boom leef ons. Vader het die eerste boom in die middel van die tuin van Eden geplant. Die tweede boom in die middel van die beloofde land, in die middel van die tyd, sodat almal daarvan kan deel wees wie so wil 'n besluit maak. Galasiërs 3:13 sê, Christ redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone hanging from a tree. Jesus het tussen hemel en aarde, op die kruis gehang. Jesus het die weg tussen hemel en die aarde gemaak. Jesus verbind die hemel en die aarde op die kruis. Jesus word die deur, die poort waardeur ons moet gaan om in die hemel in te kan kom. Daar is nie 'n ander weg nie. Wanneer ons as wedergebore bloedgewaste kinders lewe, lewe ons op aarde, maar ons het 'n hemelse fokus. Galasiërs 3:22 sê die volgende, sê, be mindful of things above, bedink die dinge daarbo, not on the things of the earth. Jesus leer ons bid, hy sê, soos in die hemel, so ook op die aarde. Soos dit in die hemel is, kom eerste. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Die Seun kom van die hemel af aarde toe. Ons moet meer hemelbewus wees as aardbewus. So die manier om heilig te lewe is om uit die heiligheid van die hemel te lewe en nie uit self nie. Die manier om rein te lewe is om uit die een te lewe wie rein is en nie uit onsself nie. Die enigste manier om liefdevol te lewe is om uit die liefde van Jesus te lewe en nie uit onsself nie.
Oh, die enigste manier om goddelik te lewe is om uit God te leef. Ons lewe 'n hemel tot aarde lewe uit sy vermoë en nie uit ons eie vermoë nie. Ons laat hemel ons lewens aanraak soos in die hemel is so ook op die aarde. Ek wil begin om af te sluit. As ons na 'n boom sou kyk, sien ons nooit die hele boom nie. Ons sien net die gedeelte wat bo die grond uitsteek. Die belangrikste gedeelte van die boom sien ons nie en dit is die wortels. Die onsigbare gedeelte van die boom is die belangrikste gedeelte van die boom en ons kan dit nie eers sien nie. Van die wortels kom die boom se water, van die wortels kom die boom se voeding, van die wortels is die boom geanker in tyd van storms. Sonder die wortels, sonder die onsigbare, sou die boom nie bestaan nie. As die wortel swak is, sal dit 'n swak boom tot gevolg hê met swak vrugte. In ons lewens as Christene is daar ook 'n tweede gedeelte. Die een gedeelte, die sigbare gedeelte wat die wêreld kan sien en die ander die wat niemand kan sien nie. Die gedeelte wat mense sien is waar die vrugte sigbaar is, die vrugte wat ons lewens produseer, ons goeie werke sigbaar is, die liefde wat ons gee tasbaar is. Maar die wat die mens nie kan sien nie, is ons wortels. Ons wortels is ons lewe in God. Ons wortels wat nie sigbaar is nie, is ons gebedslewe. Dit is ons toewyding aan God. Dit is die tyd wat ons in sy woord spandeer in ons binnekamer. Niemand kan dit sien nie, maar dit is die belangrikste deel van ons lewe, want hier ontwikkel ons geestelike wortels, hier ontwikkel ons liefde, hier ontwikkel ons empatie en ons omgee. Dit is in ons wortels waar gesonde boom gevoed en gevorm word en heerlike, heerlike vrugte produseer vir die om ons. As ons wortels vlak en swak is, sal dit wys in ons vrugte. Ons vrugbaarheid in die koninkryk is direk gekoppel aan die welstand van ons wortels. Om groot te wees in God, moet ons diep groei in God. Ons fokus behoort te wees in die ontwikkeling van ons wortels, diep in die woord in te delf, te gegroei in ons verhouding met Vader. Goeie vrugte sal die resultaat wees. Proverbs 12 vers 12 says, "But the root of the righteous yields fruit." Amen. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Baie dankie.